Ik is Willem Saayman. Ik is een Karwagte bij Mediclinic. Mevrouw, ik sta 7 jaar aan Mediclinic parking als een Karwagte. Ons het een probleem met berrybote en sy securiteits. Ik was al 1 keer aangerand oor 12 rand toe ek die saak gaan maak en daar het niks gekom van die saakie. Mevrouw, die tweede keer het hulle my met bettens gejaag en met stokke gejaag. Ons was SAP toe met law enforcement se hoof gaan praat en hulle het gesê berrybote se securities behoort nie aan die parking se berrybote is goed gekeer vir gebouwe. So hy is aangestel om Millens se gebou op te pas. Mevrouw, my werk is hier by Mediclinic om die gemeenskap gelukkig te hou, om te kan smile, om elke dag skoon en netjies te wees. My volgende aan die gemeenskap is, ek doen ook die skoue saam JJ, die strawberry fees en ons is gelukkig, mevrou. Ik is Willem Saayman, ik is Irene se man, ik is wettig met hom getrouwd, ik is 9 jaar in hierdie parking van my Salette en ek het vir my Salette het ek gesê dankie vir die voorreg wat hy my gee om vir my 2 kinders geld te kan kry dat ek nie gaan steel of inbreek of mense rob om geld te kan kry nie. Ek verdien elke dag my geld hier in Mediclinic parking ek en my vrou Irene Saayman. Maar nou ons het 'n probleem met berrybote. Berrybote is 'n gangster. Berrybote is 'n gangster met al sy mense wat vir hom werk. Berrybote is siek in sy kop. My Salette het al 2 keer, 3 keer het my Salette vir hom gesê hy moet nooit sy mense in die parking laat karre uittrek, maar berrybote stel net nie belange in dit wat my Salette vir hom sê nie. Hy maak sy guides, sy securities maak hy op om my vrou aan te rand. Berrybote was al persoonlik self met sy securities, met bettens en hulle jag my vrou baie lelik hier in hierdie parking. Wat kan ek doen? Hulle sê hele klomp en ek sê ons moet regtig 'n plan maak met berrybote. Berrybote doen dinge wat hy nie voorgeregistreer is. Die gemeenskap weet nie van berrybote nie. Berrybote is siek met sy mense wat vir hom werk. Hy siek in sy kop. Hy wil geld wil hy ontvang. Hy wil hê sy securities moet karre guards en die geld moet hulle in die aande dan gaan staan hy by spur. Dan vat die security die geld vir die ander wat die bo by die coffee shop, hy collect die geld en dan neem hulle dit vir berrybote. Nou berrybote eendag laas jaar, toe kom berrybote hier, toe sê berrybote, hy vra vir my, hoe lank is ek in die parking? Ek sê vir hom, ek is 9 jaar in hierdie parking. Hy vra vir my, kan ek en hy gaan koffie drink? Ek sê vir hom, nee meneer man, ek maak ek koffie gaan drink. So hy laat my sien, ek en hy moet gesels. So hy vra my selfoonnommer, so ek gee die selfoonnommer vir hom. So hy loop, so ek draai weer om, ek dink by my, maar ek kan nie net my selfoonnommer gee vir die man en ek weet nie wat wil hy maak met die selfoon my nommer. So ek roep hom terug, so hy gaan, so ek vra meneer, wat gaan jy maak met my selfoonnommer? Hy sê vir my, kyk ek gaan jou bel vir oor 2 weke, né? Dan moet ek en jy koffie gaan drink by Spig. Nou ek vra vir hom, vir wat moet ons gaan koffie drink by Spar? Hy sê vir my, ons gaan daar gesels. Ek sê vir hom, nee maar ons kom ons nou weer gesels. Hy sê vir my, hy wil hê, ek en my vrou moet vir hom werk. Nou ek vra so vir berrybote, nou wie betaal my as ek vir jou werk? Berrybote laat my sien, hy sê, kyk jy en jou vrou doen nog elke dag hierdie kar werk, maar julle moet onthou vir die toerusting wat ek julle gee, soos die betten, die radio, elke aand moet jy 'n 80 rand afgee van my. So ek vra vir berrybote 'n 80 rand elke aand. Hy sê ja, elke aand. Ek sê vir hom nooit. Ek kan nie vir jou werk, ek sal nooit vir jou werk. So berrybote laat my sien.
ek sal sien soos die tyd gaan, as hy die baas hier van munisipaliteit se parking. So ek gaan terug na munisipaliteit toe, ek gaan vra munisipaliteit. Nêrens sê hulle by die bote as geregistreer om in die parkings in te werk. Hierdie mense van hom is regtig tsotsie saam met hom en dral. Hulle ran die boslapers in die aane aan met pikstele, hulle loop met pangas, sletsers, dan slaan hulle die mense baie lelik en as hulle opgaan polisiestasie toe om die saak te gaan maak, daar word nie sake geaanvaar van hulle. So ek vra dat die gemeenskap, hulle moet regtig, hulle moet aansien aan hierdie ding. Die burgemeester moet regtig nood vat van hierdie ding. Hierdie ding is 'n baie belangrike ding. Maar ons raak moeg vir berebote. As hierdie ding nie kan tot op 'n einde kom, dan gaan ons geweld gebruik. Nou ons wil hierdie ding doen nie, en ons gaan seker maak, man, ons is moeg vir sy security guard. Vanaam berebote, hy speel 'n rol in my kop en hy kry net nie opbou om te dreig. Hy sê ons kan gaan SAP toe ook. SAP sal hom niks maak nie. Maar dit kom nou vir my duidelik soos hy vir my gesê het, dit is die waarheid. Man, vanoggend was ek by die polisiestasie, by George polisiestasie. Die polisman het ek aan my vrou laat sien en sê, nee maar hy kan nie 'n docket maak. So ek het gevra vir hy polisman, hoekom kan jy dan nie my vrou se saak Hoekom wou jy gehad het met hy 'n docket maak? Ek wou gehad het hy moet 'n docket maak vir criminal jury teenoor my vrou. Wat het dan gebeur? Berebote het my vrou omskel hier baie lelik. Hy teef. Waar kom jy aan die pap? Haar woorde was gewees, nee, as jy jou probleem het, die pap het ek gekry by 'n ander chommy wat by munisipaliteit werk en haar hom vrou werk hier binne. Hy's baie goed vir ons. Hy het hierdie pap gegee vir my. So hy het geloop en ek en my vrou is op polisiestasie toe, ons wou 'n docket gaan kap vir criminal jury. Die polisie sê regtig, hy kan nie 'n docket maak nie.